Die Woordfees spog vanjaar met 'n propvol skrywersprogram. En een van die hoogtepunte op vanjaar se program is die bekendstelling van Marita van der Vyver se jongste roman. Marita het maandag by die fees met Karen Breinhardt gesels en ons het by haar aangeklop om meer uit te vind oor Misverstand, wat ook in Engels beskikbaar is as You Lost Me. Misverstand sal ek opsom as 'n storie oor 'n middeljarige man wat baie sinies is en nie meer weet of hy enigiets het om te bied in die lewe nie as kunstenaar, hy's 'n skrywer en 'n jong meisie wat nog vol hoop is. Hulle is albei Suid-Afrikaners. Hulle ontmoet mekaar in Parys en dan word hulle vasgevang in die terreuraanvalle van wat in November 2015 in Parys gebeur het en dit laat albei dan op ander maniere dink oor wat besig is om te gebeur en oor wat 'n mens nog eintlik het om te bied. Dit is een van daai boeke wat die titel van die eerste oomblik af daar was. Omdat dit gaan van die kleinste misverstandjie wat jy tussen in persoonlike verhoudings het, maar ook op 'n baie groter vlak is jy weet die misverstand van terreur. Is mense wat mekaar so sleg verstaan dat jy begin om mekaar uit te wis in terreur. As motto so ietsie uit 'n gedig van Dani Maree wat ek hierso want dit is vir my so komies mooi geweest. En tog wil ek sê, verskoon my. Daar moet 'n misverstand wees, asseblief. Dis nie my lewe nie. Ek woon iewers gelukkiger, skoner. Ek het 'n boekprys in Sap A gekry. En dit is uit die gedig so lank verlange die sweep swaai en ek het klaar die titel gehad, maar toe ek dit lees toe ek dadelik vir Dani Maree gekontak gevra, kan ek dit as 'n motto, want dit is net so, dit is daai ding van ons dink almal ons lewe moes eintlik anders gewees het. Die terreur het ek nie aanvanklik beplan nie. Dit het gebeur terwyl ek reeds besig was om te skryf aan die boek en ek het ingewerk want ek het dadelik besef Parys het vir altyd verander en ek dink as jy skryf, gaan dit miskien 'n bietjie word soos toe ons Suid-Afrikaanse skrywers met apartheid en met die gevolge van apartheid. Jy kan nie eintlik daarvan wegkom nie. Jy as jy 'n speurverhaal skryf of selfs 'n genre skryf dan is dit deel van wat ons is, wat ons maak, wat ons is. So ons skrywers Jy moet op een of ander manier met daardie veranderende omstandighede werk. Dit is verskriklik lekker om aan karakters te begin werk en notas te maak amper tot ek hulle stem hoor. En met Willem was dit so. Ek het hom gesien, ek het vir hom klere begin aantrek, ek het vir hom 'n boekmaag gegee, hare wat minder word, hy verloor sy hare saam met sy seksdrang en hy skryf onder 'n vroulike skuilnaam Lolita Meyer, skryf hy sagte pornografie basies. En dan soos Jackie, sy het begin met 'n wille bos hare, so bos Afrika hare. En van daardie af het ek haar stem ook begin hoor. As julle die woordfees bekendstellings gemis het, ons gaan definitief nog noorde toe. So ons doen 'n Engelse bekendstelling by die Alliance Française in Johannesburg en dan doen ons in Pretoria twee Afrikaanse bekendstellings, een op die 16de by Rafiki Boeke waar ek praat met Willie Burger en dan een op Vrydag, die volgende dag, die 17de by Brooklyn Theater met Exclusive Books waar onderhoudvoerder Deborah Stein sal wees.